Môre ons luisteraars, ons is op die stoep Outdoor Center. Willem, môre. Johan, môre. Andrei, môre. Môre. Ek kan net so maak. Ja. Jy weet hoekom, want ek gaan net lekker goed praat en opwinding praat, want ons create opwinding. Beslis. Ons praat nie net nie, ons doen dinge. Ons ry, ons gaan skiet. En nou die groot dinge. Outdoor Center, Maart maand. Ja. Maar Gaan jy dit breek? Ek kan. Ek kan. Johan, ja, ons is hier in Outdoor Center. Ons is aldag, heeldag sit ons hier met sak vol planne en hoe kan ons dinge opnuut bring, en ja, ons Maart maand gaan ons 'n groot unieke Outdoor Center uitverkopingsmaand hier begin om mekaar sit. So Kyk, hier's 'n klomp unieke goed so. So die plan vir aksie is dis van alle areas in hierdie winkel van ons, van jou jagafdeling, kampafdeling, afdeling, alles gaan ons gekende produkte op uitverkoping sit vir die hele maand. So die mense daar buite moet ons platforms dophou. Ons gaan begin vir hulle daar sê, luister, ons is reg vir julle, kom maak 'n draai en kom kyk wat sit ons vir julle uit vir hierdie hele maand wat jy vir 'n regtig goeie prys in jou sak gaan kan insit. Kyk, dis mos maar 'n gevaarlike winkel. Ja. Want ek sien jy vryf daai knieë soos 'n senter wat wil moet aanval en ek vryf handjies. So natuurlik gaan daar onder die wapengoed, ammunisie, dis daai tyd van die jaar. Net so. Dis die dinge wat moet gebeur. Nou praat jy die visvanggoed. Andrei? Hy is jaloers. Ja. Sorry my maat. Sorry, ons gaan nou ding doen. Ons gaan hom deurtrek. Maar wat ons vir julle wil vertel is ja, ek vryf handjies want ek is hierso om my laaste goedjies vir Angola. My span wat saam gaan, kyk, jy moet die groep dophou. Dit maak soos 'n Jack Russell wat in 'n skerf vasgeknyp is en hy sterpontein gesmeer. Hy wil nou laat loop. Die manne is opgewonde. Maar ek dink dis die lekkerte. Daar gaan 'n o, wag, wil ons eers vertel. Onthou, Outdoor Center is nou een van die hoofborge van Gramadoelas. So ek sit gou die Gramadoelas keppie op, maar ek het 'n Outdoor Center keppie ook. Baie dankie, Willem. Jessie, ons gaan dit met trots dra en gebruik en dis die lekkerte. Die goeie ding is, daar gaan 'n stok, 'n katrol met bruid saam wat almal in die groep gaan gebruik in praktyk om te verstaan wat gee vir jou voordeel. Wat is 'n lekker stok? Bietjie voel en toets. En die rede daarvoor is dat daai kliënte wat saam met Gramadoelas en Outdoor Tour, jessie, maar dis hoekom dit 'n lekkerder stok is, maar die mooi daarvan is die kennis. Die kennis, kom praat mense, jy wil die regte stok koop vir jou behoeftes. En ja, dis mos altyd wat is die mooiste en die beter. En die vraag altyd is, hoe gooi ek 30 meter verder? En die raad is hier, so kom kuier. So, maar Angola, nuwe goed. Nuwe goed wat werk teen ons kus en wat nou in Angola werk. Andre, ek dink kom ons draf hulle gou-gou deur. Kom ons begin hierso wat hulle noem 'n bucktail. Bucktail het ons voorheen Kom ek hou hom so. net in 'n kleiner ons gehad, maar ons het hom nou in 'n 1.5 ons, 2 ons en 3 ons. Want van die stokke kan gooi tot op 4 ons en vir daai klein bietjie verder afstand het jy daai klein bietjie meer gewig nodig. En hulle kom in verskillende kleure, maar dit is met 'n doel. Jou water wat donker is, het jy 'n sekere kleur voor nodig en jou water wat skoner is, het jy 'n sekere kleur nodig. So hulle kom in verskillende gramme, onse en dan ook in verskillende kleure vir die verskillende waters. Kom ek wil net gou daar ingooi. Onthou nou, jy het jou poppers wat bo op die water hardloop. Jy het jou jigs, jou kunsmatige jigs vir onder op die bodem en dan het jy die tradisionele aas. So net laat ons dit verduidelik. Hierdie manne is dan nou daarvoor gemaak wat jy onder op jou bodem jou groot vis mee lok. Dan natuurlik, hierdie werk blykbaar by ons kus verskriklik goed. Ek het baie terugvoering gekry. Jou Makati paddle tails wat ons nie gedink het sal by ons werk nie, dit werk by ons ook. Plekke so Sint Nowhere, Jakkalspits, Myl 6, as jy agter die sandbanke kom en jy kan hom daar operuit, hierdie goed werk by ons kus ook. Die ouens vang in Torrebaai ook met hulle. So hierdie werk baie uitstekend langs Angola en die ouens wat Kunene trippies doen en dan ook as jy hom wil gaan toets by ons kus, dit werk by ons kus ook. Dan het ons hierso wat hulle noem die GT plugs. Ons het hom in 'n chisel en dan so 'n skerp neusie. Hulle noem dit 'n needle nose. Hulle kom ook in verskillende onse en dan ook in verskillende kleure. Werk uitstekend daai kant en by ons ook. So julle kan dit daai kant toets en hierdie kant toets. Ons gaan hom verseker nou daai kant toets. Verseker. Johan, ek wil ag Andre, ek wil hier inspring. Jy het gepraat van nuwe goed wat hier by ons gaan vinnig. Ja, die heel nuwe goed wat ons bestel het, is 'n nuwe agentskap in Suid-Afrika wat ons dan nou voor gekry het. Hulle is nog sterk op pad. Ons webblad gaan definitief van daai foto's op hê, spesiaal met ons Easter specials. So asseblief kyk ons webblad en kry vir julle van daai goed, want dit gaan vinnig uitverkoop. Andre, ek wil net gou vir die luisteraars wat nou lekker is. As hierdie vir jou nuut is en jy wil hierdie goed probeer. Onthou, as jy bruid gooi, die regte swivels, maar die raad is hierso. En ek dink is lekker, die lekkerte om hier te kom kuier. Hierso kry jy die raad dat jy, hulle noem dit 'n air knot. Nou gooi jy braid met die verkeerde swivels en dan gaan jy nou eers 2 ure sukkel om daai braid, die regte braid, die regte leaders op hierdie goed. So dit maak dit lekker. Kom kuier. Ja, ja. Kom kuier vir die hele Maart, kom kuier. Asseblief. En ons bring die foto's. Bring ons dan nou terug. Die spoggerige foto's. Ja, Johan, julle Daai wat mos so vroeg van julle julle sien, maar. Veilig ry en geniet dit. Ja, Ja, asseblief. ja, net weer eens, ons span is so pragtig gespan en dis mos nou die lekkerte. So ek gaan vriende bykry, want ek gaan 'n harde kool deel. Ons gaan nuwe goed probeer en almal wat saam gaan was nog nie Angola nie. Dit gaan vir hulle belewenis wees. Maar baie dankie vir julle bydrae. So groot Ons sal vir Outdoor daar groot hou en ons sal daar by Doodsakker se noordelike grens vir julle 'n fotootjie neem met daai stok in Angola. En dan moet ek ook vir julle sê, onthou, daar gaan 'n suideskaap rib saam. So as julle my weer sien, het ek Namibiese baardolie hierso bygekry in Angola. So dis 'n spogstorie hierso. So kom kuier, Andrei. Ag, Andrei en Willem, dankie vir die breek maand. So kom kuier vir ons en ons groet vir julle. Mooi loop. Totsiens almal.